Psalm 149 vers 1 sê, Prys die Here. Sing 'n nuwe lied tot eer van die Here. Sing tot sy lof in die vergadering van sy troue dienaars. Goeiemôre en baie welkom by ons eediens vanoggend, wat gelei word deur Christo Weideman. Mag die Here steeds in hierdie unieke manier van saamwees deur ons geloof en geprys en mag sy woord tot groot seën wees vir elkeen wat na hierdie diens kyk of luister. Geliefdes, ek wil graag vir elkeen van julle in die naam van die Vader groet. Hy van wie ons nou gehoor het, ons en hierdie wêreld so lief gehad het, dat hy sy enigste seun gestuur het. En daarom ook in die naam van Christus Jesus, ons Here, ons Verlosser, wat juis aan die kruis van ons kom sterf het, sodat ons in 'n nuwe verhouding met hierdie Vader kan leef. En in die naam van die Heilige Gees, hy wat in ons woon, om uiteindelik ons lewens so te regeer en te bestuur, dat ons werklik in 'n nuwe verhouding met God ons Vader kan leef. Mag die genade en die liefde en die teenwoordigheid van God reënig by elkeen van julle wees. Amen. Kom ons maak ons Bybels oop as jy wil, of eintlik wil ek amper nie sê jy moet dit doen nie, want ek gaan vanmôre hierdie baie bekende gedeelte uit die boodskap lees. Ek wil jy moet eintlik net luister vanmôre. Want dit is so 'n bekende gedeelte en ek sê altyd as 'n ou nou oor en oor en oor op dieselfde manier lees, dan hoor jy partykeer nie meer wat daar staan nie. As jy hom so een keer weer nie hoor, anderster hoor, dan vang jy partykeer iets op wat jy dalk net weer nie hoor. So ons gaan Lukas 15 daarvan vers 11 af lees, maar jy is meer as welkom om net te luister vanmôre. As jy in jou Bybel wil volg, is jy welkom, maar ek lees uit die boodskap vanmôre. Baie bekende verhaal, ons ken dit goed. Dis ook die beeld wat daar vir ons uitgestal is of uitgeskets, uitgekrappe, wat noem jy dit, uitgeets is met die mooi houtsneewerk. En die verhaal van daardie seun. Kom ons lees vers 11. Toe vertel Jesus nog 'n verhaal. Eendag was daar 'n man met twee seuns. Die jongste seun kom toe op 'n dag by sy pa en sê vir hom: "Pa, ek wil nou dadelik my erfposie hê. Ek wil nie wag tot pa eers dood is nie." Die pa het sy goed verdeel en vir elke seun sy erfposie gegee. 'N Paar dae later het die jongste seun sy goed gevat en pad gegee. Hy het in 'n ander land gaan bly. Daar het hy sy erfposie uitgemors. Hy het die een willepartytjie na die ander gehou en gedoen net wat sy hart begeer. Maar kort voor lank was al sy geld op. En toe breek daar 'n groot hongersnood ook nog in die land uit, sodat die jong man niks gehad het om te eet nie. Hy het later gaan werk vir iemand wat in daardie land bly en al werk wat die man vir die jong man gehad het, was om varke op te pas. Later was die arme man so honger dat hy selfs bereid was om die varke se kos te eet, maar die eienaar het geweier. Op 'n dag sit die jong man toe by homself en dink: "Wat vang ek met my lewe aan? Selfs my pa se slawe daar op sy plaas het 'n beter lewe as ek. Hulle het almal oorgenoeg kos om te eet en ek het nie eers 'n stukkie droë brood om my honger te stil nie. Hier sit en sterf ek van ellende. Vandag nog gaan ek terug na my pa se huis toe en ek sal vir hom sê: "Pa, ek het baie lelik met pa gemaak. Ek het ook nie na God geluister nie. Ek verdien nie langer om pa se seun te wees nie. Vat my asseblief terug as 'n doodgewone werker hier op pa se plaas." Die jong man het toe teruggegaan na sy pa se huis toe, en toe hy nog 'n hele end van die huis af was, het sy pa hom al herken. Hy was so bly dat hy dadelik na hom toe gehardloop het, en toe hy by sy seun kom, het hy hom omhels, hom gesoen van blydskap. Toe sê die seun vir sy pa: "Pa, ek het baie lelik met pa gemaak. Ek het ook nie na God geluister nie. Ek verdien nie om langer pa se seun genoem te word nie." Maar die pa het gou vir sy werkers gesê: "Gaan haal die heel beste stel klere in my kas en bring dit vir my seun. Vat ook 'n ring en 'n paar goeie skoene en gee dit vir hom. Jan, gaan slag gou-gou daardie kalf wat ons lankal vet gemaak het vir spesiale geleenthede. Vandag gaan daar fees gevier word. Ons gaan eet en ons gaan lag en ons gaan bly wees, want my seun is terug. Ek het gedink hy sal dood, maar kyk, hy leef. Hy was weg, maar nou is hy terug waar hy hoort, in sy pa se huis." Ons gaan net tot daar lees, die res van die verhaal sou jy rustig verder by jou eie huis kan gaan lees. Nou geliefdes, die slim manne in die sielkunde en in die sogenaamde wetenskap van menslike optrede,
leer vir ons dat alle mense, ryk, arm, mooi, soet, stout, noem hulle op, almal, alle mense het basiese behoeftes wat hy graag in sy lewe vervuld wil hê. En sê hierdie slim ouens vir ons, van die sterkste basiese behoeftes wat alle mense op aarde het, is die behoefte om aanvaar te word. Die behoefte om deur ander liefgehet te word. Die behoefte om te weet, mense hou van my. Dis een van die sterkste behoeftes wat alle mense hier op aarde het. En dis natuurlik nie verkeerd nie, dis hoe die Here ons aan mekaar gesit het, dis hoe ons DNA werk, dat ons almal ten diepste hierdie behoefte het om deur ander aanvaar te word. Maar daar is 'n bietjie 'n probleem gekom met dit. Die probleem het ontstaan dat mense vir ons geleer het, of dat ons ouer mense vir ons geleer het, dat jy bepaalde goed moet doen, voordat mense van jou sal hou. En hulle het dit so bietjie in twee klasse gesit en gesê, as jy sekere goeders doen en nie doen nie, dan sal mense van jou hou. Sal mense jou kan lief hê. As jy ander goeders doen of nie doen nie, dan gaan mense nie van jou hou nie. As jy goeie goed doen, as jy mooi goeders doen, dan gaan mense van jou hou. Maar as jy lelike en stout en ongehoorsame goeders doen, dan gaan mense nie van jou hou nie. En dit klink nogals logies, nee, dis presies hoe dit in hierdie wêreld werk. Ons hou van mense, ek hou van mense wat goeie goeders doen. Maar ek hou nie van mense wat hier buite in die strate klippe gooi as hy ongelukkig is, of winkels aan die brand steek, of treine aan die brand steek, of busse aan die brand steek, omdat hy ongelukkig oor bepaalde goeders nie. Ek kan nie van mense hou wat die verkeerde goede doen en die slegte goed bly doen nie. Dit is net soveel makliker om van mense te hou die goeie goeders doen. En hieruit het ongelukkig, wat hierdie slim ouens noem, 'n verdienste of 'n meriete narratief gebore geraak. Bedoelende, jy moet verdien om liefgehet te word. Jy verdien dit dat mense van jou hou, want jy doen sekere goeders en hoe meer jy van daai goeders doen, hoe groter is die kans dat mense van jou sal hou. Teenoorgestelde dieselfde. Hoe meer jy die teenoorgestelde doen, die verkeerde dinge, die slegte dinge doen, groter is die kans dat mense nie vir jou sal lief hê nie. En die hartseer is dat hierdie konsep ook in ons geloofslewe ingesluip het. Ons dink ook oor God op hierdie selfde manier. Ons dink ook oor God se liefde vir ons op hierdie selfde manier. Ek moet as ware God se liefde verdien. Hoe meer ek die goeie doen, hoe meer sal God van my hou. Hoe meer ek die verkeerde doen, hoe minder gaan God van my hou. In hierdie wetenskap praat die manne in die Engels, hulle gebruik die uitdrukking performance-based acceptance. Bedoelende meriete gebaseerde aanvaarding. Jy word op meriete aanvaar. Hoe meer jy die goeie goede doen, hoe meer het God jou lief. God kan jou net lief hê as jy die goeie goede doen. God kan jou nie lief hê as jy die verkeerde dinge doen nie. En so leef baie van ons met hierdie idee. Aanvaarding gaan gepaard met goeie goede doen, verwerping gaan gepaard met slegte dinge. As jy slegte dinge doen. En ongelukkig is dit partykeer die manier as ons so oor liefde dink, dat ons so ook oor God dink. En ek dink nie, ons doen dit bewustelik nie. Dink nie, iemand gaan sit daar op die tafel en hy begin skryf, wat moet ek alles doen dat God van my hou nie. Maar ons het iewers 'n lysie vir onsself hier in ons kop begin opstel, dat hoe meer ek Bybel lees, hoe meer ek kerk toe gaan, hoe meer ek my dankoffer gee, hoe meer ek dien, hoe minder sonde ek doen, hoe meer ek betrokke is in die gemeenskap, hoe meer sal God my seën en sal God my lief hê. Hoe meer ek met die sonde te doen het, hoe meer ek daarmee die verkeerde dinge doen, hoe minder sal God van my hou en my seën. En vriende, ek moet vanmôre bely, ek het vir baie jare in my lewe met hierdie konsep gesukkel en gestoei. Ek het my hart vir die Here die eerste keer gegee toe ek standaard 7 was, graad 9 was op 'n CSV kamp. Dit was die eerste keer wat ek die woord van die Here regtig gehoor het. En daar het ek my hart vir die Here gegee en ek was nie baie lank terug in die skool nie, dis ek maar weer die ou stout ouetjie wat ek maar altyd was. En ek het vir jare gestoei met daai ding, God kan my net lief hê as ek goed doen. Die oomblik as ek verkeerd doen, dan het God my nie meer lief nie. En ek weet ek is nie die enigste in die wêreld wat daarmee sukkel nie. En daarom is jy dalk vanmôre met hierdie selfde gedagte stoei dat God jou net op sekere tye lief het wanneer dit met jou wanneer jy goed doen en soet is en gehoorsaam is en dat hy nie so baie van jou hou as jy dit nie doen nie. Dan is dit dalk 'n goeie tyd om vanmôre net weer deur die waarheid van die skrif herinner te word. Want geliefdes, nêrens in die hele woord van God hoor ek iewers dat Jesus vir ons leer dat ons God se liefde moet verdien nie. Ek leer nêrens in die Bybel enige teks wat vir my sê jy moet eers jou lewe uitsorteer voordat God jou kan lief hê nie.
Jy moet eers bepaalde goed doen voordat God jou kan lief hê, of jy moet eers ophou om sekere goeders te doen voordat God jou kan lief hê nie. As jy vir my een teks kan bring, dan sal ek vanmôre bedank as predikant, want dan beteken dit ek verkondig valse teologie. Maar jy sal dit nêrens in die woord kry nie. Jesus het juist deur sy eie bediening vir ons kom leer dat God se liefde is gans anders as wat ons dikwels in ons eie lewens doen. Ons dink baie keer dat soos dit in die wêreld werk, so werk dit ook by God. Maar ons leer deur Jesus se optrede is totaal anders. Want wat het Jesus gedoen? Ons leer in Lukas 7 byvoorbeeld dat Jesus baie tyd met sondaars deurgebring het, met prostituie, met uitgeworpenes, met ouens wat volgens die godsdienstiges nie God se liefde verdien het nie. En dis hoekom hulle so kwaad was vir hom. As hulle dikwels vir hom gesê het, hulle het hom selfs op 'n stadium genoem 'n vraat en 'n wynsuiper, omdat hy met hierdie goddelose crowd uithaal. En dan het Jesus hoeveel keer gesê, maar ek het nie gekom om die ouens wat gesond is te kom dokter nie, dis juist die ouens wat siek is wat die dokter nodig het. Ek het juist gekom vir hierdie uitgeworpenes, ek het juist gekom vir die verlorenes, om juist my Vader se liefde ook vir hulle te kom wys. Onthou julle daai baie bekende gedeelte in Matteus 9? As Jesus sy disippels besig is om te roep, dan roep hy een besonderse ou met die naam Matteus, of sy sy Joodse naam was Levi. Julle onthou wie was Matteus, nee, Matteus was 'n tollenaar. Hy by 'n tolhuis gesit. Hy was van die korrupste mense wat daar op aarde was. Dis wat die tollenaars was. Hulle het die vyand gejoin om hulle eie mense uit te buit en hulle het nie skelm gedoen soos ons regering sou ons dit vandag doen nie. Hulle het dit openbloot gedoen. Hulle was korrup tot in hulle siel gewees. En in die Joodse wet was daar 'n lyntjie wat gesê het dat 'n tollenaar kan nie gered word nie. Hy kan nooit die genade van die Here verdien nie, so sleg is hy. Dis hoe hulle tollenaars gesien het. Nou kan jy dink aan die hartskinnende beweging wat daar tussen daai mense moes wees toe Jesus daai dag vir Matteus roep en sê kom volg my. En nie net dit nie, by hom in sy huis gaan sit en eet. Dit moes astronomies gevaarlik vir die dit moes astronomies gewees het vir hierdie ouens wat dit daai dag beleef het. Maar dis wie Jesus vir ons kom wys hoe God se liefde werk. Dat hy juis gekom het vir hierdie ouens wat volgens die godsdienstige mense nie God se liefde verdien nie. Ons het net nou gesing. Ons bely dit staan dikwels op kanselklede in kerke, God is liefde. Maar ek wonder partykeer of ons regtig die omvang van hierdie drie woorde reg verstaan. Want is dit nie so dat ons so graag God se liefde wil inperk nie? Is dit nie so dat ons so graag God se liefde wil beperk net tot sekere ouens nie? Ek wil so graag hê God moet my lief hê, maar God kan nie daai ou daar buite lief hê nie. Soos wat hierdie ouens gedoen het. Die fariseërs en die skrifgeleerdes het geglo God moet hulle lief hê want hulle leef reg, hulle doen reg, hulle kom al die wette na, maar God kan nie die tollenaar lief hê nie. God kan nie die prostituut lief hê nie. God kan nie die sondaar lief hê nie. Die liefde van God is nie gereserveer ook vir hulle nie. En ons doen dit vandag nog baie keer. Dat ons voel, "Joe, God moet my lief hê, maar God kan nie daai makker daar buite lief hê nie." Ons wil so graag God se liefde inperk en beperk en ding, hulle moet dit eers verdien. Hulle moet eers hulle lewens uitsort. Hulle moet dit eers regmaak voordat God hulle kan lief hê. Gaan nou vanmôre die doop doen. En ek wil dit sommer net bysê, ek dink dis hoekom so baie ouens deesdae met die doop sukkel. Dat hulle eenvoudig nie kan glo God kan ons lief hê voordat ons gekies het nie. Voordat ons nog enigstens iets kon doen van ons kant af het God gesê, "Maar ek het jou so lief dat ek jou wil merk as my kind nie." Ek dink dis hoekom ouens sukkel daarmee. Want ons wil God se liefde beperk tot jy moet eers dit verdien. Jy moet eers dan van jou kant af iets doen. Jy moet dan eers so kom sê, "Here, ek glo." Voordat jy jou kan lief hê. Terwyl die doop juist die teenoorgestelde wil sê, voordat jy dit nog kon kies, voordat jy nog enigszins kon bely, voordat jy nog 'n pad kon loop, is dit God wat sê, ek het jou lief, ek het jou lief gehad nog voordat jy gebore is. Ek het jou dan aan mekaar geweef in jou moeder se skoot. God het almal lief, moet ek en jy vanmôre hoor. Dis wat die baie bekende Johannes 3 vers 16 sê wat ons gehoor het. Hy het hierdie wêreld lief gehad. En die wêreld sluit in die slegstes en die goeies, die soetes en die stoutes, die mooies en die lelikes, die rykes en die armes. God se liefde is nie beperk net tot die kerkmense nie. God se liefde is nie beperk net tot die ouens wat gehoorsaam is nie. God het die wêreld lief gehad oor ons. Ek dink dit was Jonas se probleem ook. Onthou julle toe die Here vir Jonas dan aan Ninive toe stuur? Sê gaan verkondig aan die Here, ag gaan verkondig aan daai mense die redding en die bekering van God. Dat Jona 'n ander plek toe vlug want hy wil vir homself sê dis onmoontlik. God moet my as profeet lief hê want ek doen die regte dinge, maar God kan nie hierdie ons van Ninive lief hê nie want hulle is 'n klomp goddelose mense. En dan sê die Here vir hom, "Juis vir hulle wil ek redding gee."
juist omdat ek ook vir hulle lief het, wil ek nie, hulle moet verlore gaan nie. Een van die mooiste tekste in die Nieuwe Testament is sekerlik Romeine 5 vers 8, waar ons hoor dat God het ons so lief gehad, dat hy sy seun Jesus Christus vir ons gestuur het, toe ons nog sondaars was, en vir ons in ons plek gesterf het. Dis sy liefde. Hy het juist vir ons sy seun gebring, sodat toe ons hom nog so bietjie die koue skouer gegee het, ons nog nie vir hom wou luister en nog nie aan hom gehoorsaam wou wees nie, toe het hy al vir ons gesterf. Iewers dink ek het daar so 'n stukkie kortsluiting in ons breine gekom. Ek dink ons lees Johannes 3:16 so bietjie verkeerd partykeer. Ek dink party ouens lees om God was so kwaad vir hierdie wêreld dat hy sy seun gestuur het. Maar dis alles behalwe wat daar staan. God was nie kwaad vir die wêreld toe hy sy seun gestuur het nie. Nee, hy was lief vir hierdie wêreld. Hy het hierdie wêreld lief gehad, juist daarom het hy sy seun gestuur. Dan hoor ons in vers 17, ek glimlag maar altyd om te sê, almal ken vers 16 van Johannes 3, maar niemand ken vers 17 by nie. Vers 17 sê, God het nie sy seun na hierdie wêreld gestuur, sodat die wêreld deur hom veroordeel kon word nie, maar sodat die wêreld deur hom gered kon word. Dis hoekom God sy kind gestuur het. Omdat hy ons so lief gehad het, dat ons deur hom gered kon word. Dis wat die doop ook sê vanmôre. Die doop kom sê, voordat ek enigiets kon doen, voordat ek kon kies, voordat ek kon vra, voordat ek kon bely, het God my reeds lief gehad. En elkeen van ons wat vanoggend hier sit, moet dit hoor, God het jou lief. God het jou lief net soos jy is. Nee, God is nie kwaad vir jou nie. Ek hoor dit dikwels as ouens daar in my studeerkamer kom sit met moeilikheid en dan sê hulle, God is seker kwaad vir my, dis hoekom hy my straf. Ek het iets verkeerd gedoen, so God is seker kwaad, dis hoekom al hierdie ellende op my pad kom. God kan nie vir jou kwaad wees nie. God het jou lief. Hy het jou lief net soos jy is. Jy kan dit nie verander nie, jy kan dit nie vermeerder nie, jy kan dit nie verminder nie, jy kan dit nie verdien nie. Maak nie saak wat nie. En dan sê Paulus, daar is niks wat my van sy liefde kan skei nie. Hy het my so, so lief, dat hy sy seun vir ons gegee het. En om dit vir mense te verduidelik, gebruik Jesus hierdie kosbare verhaal wat ons nou gelees het. En dis eintlik, ek het dit nou al baie keer ook gesê, so verskoon as ek dit nou weer sê, dis eintlik een van die tekste in die Bybel met die totaal verkeerste opskrifie wat daar kan wees. Want nou opskrifies in die Bybel by bepaalde gedeeltes was nie altyd daar nie. Dis maar baie eeuwe later, nadat die ouens hierdie Bybel geskryf het, is dit maar bygevoeg. Net om vir ons 'n idee te gee waaroor gaan die volgende hoofstuk. Maar dit was nie deel van die oorspronklike Bybel. En toe het iemand nou gedink, dis nou baie mooi om te sê die gelykenis van die verlore seun. Maar dis alles behalwe waaroor dit gaan. Dit gaan baie meer oor die liefdevolle Vader. Trouwens, al drie hierdie gelykenisse wat iets oor die verlore te doen het, het eintlik meer te doen met God self. Want onthou, Jesus vertel nou 'n gelykenis om iets van sy Vader se liefde vir ons te vertel. Van sy Vader se empatie met ons, van sy Vader se omgee vir ons. Feit dat hy nie wil hê dat een van ons verlore moet gaan, maar dit gaan nie so seer oor die verlore seun nie. Daarom moet ons dalk eerder praat van die buitensporige van die liefdevolle Vader. In die 2020 vertaling het hulle dit nou vertaal met of opgeskryf die gelykenis van die pa met sy twee seuns. Dis al so bietjie beter as die verlore seun. Maar hoekom vertel Jesus hierdie drie gelykenisse? In die eerste twee verse van Lukas 15 staan daar, hoor nou, wie kom luister, nee? Die tollenaars en die sondaars het almal die gewoonte gehad om na die Here te kom luister. Hierdie uitgeworpene ouens, hierdie ouens wat nie die liefde van God verdien nie, hulle was die ouens wat die gewoonte gehad het om na Jesus te kom luister. En dan hoor ons in die tweede vers, hierteen het die fariseërs en die skrifgeleerders beswaar gemaak en gesê, hierdie man ontvang sondaars en eet self saam met hulle. Presies wat ons net nou gesê het. Die fariseërs en skrifgeleerders sê, hulle verdien nie God se liefde nie. Hulle is nie die moeite werd dat Jesus met hulle moet meng nie, en daarom is hulle kwaad vir Jesus. En na aanleiding van dit, vertel Jesus hierdie drie gelykenisse. Waar die klem elke keer eintlik veronderstel is om meer op God te lê as op die skaap of op die muntstuk of as op die seun. In Engels word hierdie gelykenis vertel of genoem the prodigal son. Nou omdat ons so gewoond geraak het deur die lewe dat dit die gelykenis van die verlore seun is, het ons nogals begin dink prodigal beteken ook verlore. En dis alles behalwe. Prodigal beteken glad nie verlore nie. Prodigal beteken letterlik in sy stambasis recklessly extravagant. Hoe sê mens daai mooi woord? Extravagant. In Afrikaans gesê buitensporig uitspattig. Dis wat dit eintlik beteken. En daarom is daar 'n groot klomp nuwe geleerdes wat sê ons moet eintlik praat van the prodigal father.
in plaas van 'n prodigal son. Want dit gaan hier oor 'n vader wat uitspattig, buitensporig met sy liefde is. Dit gaan nie oor 'n vader wat sy liefde ons gewoonet nie verstaan nie. Dit gaan nie oor 'n vader wat sy liefde vir 'n wegloop kind kom aanbied terwyl ons dit dalk totally anders sou doen. En ek dink nie ons verstaan altyd heeltemal die konteks waarbinne hierdie verhaal afgespeel het nie. In Oud Israel, as 'n seun sy erfporsie gevra het voordat sy pa dood is, het hy letterlik sy pa dood verklaar. Hy het vir sy pa gesê, jy leef nie meer vir my nie, jy is dood vir my, en daarom wil ek my besittings hê. En dan het hy alle bande met sy familie gesny. Hy het geen band meer met sy familie gehad nie. Dis hoekom ons gewoonlik hoor dat hy sou ook weggetrek het na 'n ander land, want hy kon gewoon net nie meer bly waar hy was nie. Volgens Joodse tradisie het so 'n pa alle reg gehad om sy kind met klippe te laat doodgooi. Dis hoe erg dit was as jy jou pa dood verklaar het voordat hy dood was. Maar hierdie pa doen amper die ongelooflike en gee vir sy seun wat sy seun vra. Hy gee vir hom sy erfborsie. En dan weet ons, hierdie ouetjie maak vinnig alles by mekaar en dan vat hy die pad en dan gemors hy dit uit. In ons terme sou ons dalk ook gesê het, ek skryf hierdie kind van my af. Soos wat hy my dood verklaar het, so verklaar ek hom dood. Hy bestaan nie meer vir my nie, hy is nie meer deel van hierdie gesin nie, hy is nie meer deel van hierdie familie nie. Sy naam word nie meer in hierdie huis genoem nie, dis wat ons waarskynlik so gedoen het, as my kind dit aan my doen. Maar wat lees ons? Ons lees hierdie paas, is daar heeltemal anderster. Hierdie paas staan op sy stoep elke dag en hy wag en hy hoop dat sy seun terugkom. En as daardie dag uiteindelik aanbreek en daar kom so 'n tingerige figuurtjie daar in die stofpaadjie aangestap, dan herken hy hom dadelik. En jy moet nou vir jouself vir 'n oomblik indink, hierdie ouetjie moes baie sleg gelyk het. Hy moes nommer 1 heel wat kilos verloor het, want hy het nie regtig kos gehad om te eet nie. Hy het nie 'n bad gehad of 'n stort gehad wat hy kon geneem het voordat hy gekom het nie. Hy moes gestink het, hy moes baie sleg gelyk het, maar deur van ver af herken hierdie vader en hy weet dat hy sy seun. En dan kom hy alle kulturele wette wat daar bestaan, ignoreer hy net totaal en hy hardloop na sy kind toe. In die ou tyd het, of in die Bybelse tyd het mans nie gehardloop nie, hulle was te waardig daarvoor, hulle het gestap, nooit gehardloop. Vir die eerste ding wat hierdie pa doen, is hy hardloop na sy kind toe. En as hy by hom kom, dan omhels hy hom en hy soen hom en druk hom, onthou nou hierdie ookie, hy vrot so bietjie, hy stink so bietjie, hy ruik nie lekker nie. Hy lyk ook nie lekker nie, maar hierdie pa het geen saak nie, hy omhels hom, hy soen hom, hy druk hom, hy verwelkom hom, en hy gee opdrag dat daar 'n groot partytjie gereël moet word. As jy dalk al die 2020 vertaling gelees het, as jy in daai teks lees, dat daar staan die pa sê, bring my beste stola wat ek het. En dis die Griekse woordjie stole, en stole is 'n lang kleed wat geleerdes, priesters en skrifkenners gedra het, wat letterlik tot op die tone geraak het. En dit was 'n simbool van hoë status en van waardigheid wat net by baie spesiale geleenthede gedra is. Amper soos wat professors hulle togas dra as daar by 'n gradeplegtigheid is. Dan dra almal hierdie mooi groot togas en stolas. Amper so iets. Dit is net vir spesiale geleenthede uitgehou. En hierdie pa sê, bring my beste stola. Gaan haal hom daai kas uit en trek dit vir my kind aan. Gee vir hom weer skoene, gee vir hom die ring wat vir hom die waarde gee dat hy weer deel van hierdie gesin is. Dis anders as wat ek en jy sou doen, hè. Maar dis wat Jesus vir ons wil kom illustreer en sê, dit is hoe God se liefde werk. Hoe Karl Barth, een van ons groot teoloë, Duitse teoloë, het altyd die mooi uitdrukking gehad om te sê, God is die gans andere. Ons kan God nooit probeer inperk in ons menslike manier van dinkie. Ons menslike manier van dink van liefde is, jy moet verdien om liefgehet te word. God is die gans andere wat jou lief het sonder dat jy dit verdien. En dan is dit eintlik so kosbaar dat Jesus juist aangaan met hierdie verhaal om so ietsie van ons wêreldse manier van doen ook te verduidelik. Ek het dit nou nie gelees, maar onthou julle wat doen die seun? Die ander seun, hy staan daar in die huis en moun. Hy sê dit is onmoontlik. My pa kan hierdie kind lief hê nie. Kyk wat het my kind, wat het hierdie boetie van my alles gedoen? Kyk wat hy alles aangevang. Hy verdien nie my vader se liefde nie. Tipies wat ons sou doen of wat ons mensdom so graag doen. Hy kan nie sy vader se liefde verdien nie. Maar God is die gans andere wat jy is lief het, as ons dit nie verdien nie. Ek hoop jy hoor dit vanmôre. God het jou lief. God is nie kwaad vir jou nie. God het jou so lief, dat hy 2000 jaar terug sy seun gestuur het met Kersfees, so dat jy vir altyd sy kind kan wees. Jy hoef nie sy liefde te probeer verdien nie. Jy hoef nie eers te probeer om sy arm te draai, dat hy vir jou moet lief wees nie.
Jy hoef nie 'n lang lys van goeie goedjies te doen sodat hy jou sal lief hê nie. God het jou reeds lief nog voordat jy gebore was. Hy het jou uitgekies, hy het jou naam geroep nog voordat jy in hierdie wêreld was en hy sal jou vir altyd, altyd lief hê. Selfs al draai jy by geleentheid jou rug op hom. Selfs al probeer jy met 'n lang lys goeie goed om behaag en as ware forceer om jou lief te hê. God kom altyd in die pad afgehardloop om jou te omhels en jou te soen en jou te druk en jou te sê, jy is my kind. Ek het jou naam, jy op jou naam geroep, jy is myne. Die doop wat ons nou vanmôre aan klein Adrian gaan bedien, sê dit jy so duidelik. Ek het jou op jou naam geroep, jy is myne, ek het jou lief. Maar dis ook die boodskap van die vierde Adventsondag, dat God hierdie wêreld so lief gehad, dat hy sy seun gestuur het, sodat ek en jy vir alle ewigheid in hierdie liefde van God kan leef. Ons hoef dit nie te verdien nie. God het ons lief net soos ons is. En in dit kan ek gaan jubel en kan ek gaan juig elke dag van my lewe. Amen. Verlede Sondag het ek so kosbare gebed van Jaco Tom raak gelees. Hierdie week lees ek een van Piet Nodee raak, wat hy ook rondom hierdie gedagte van God se liefde geskryf het, en kom ons bid dit vanmôre saam. Dankie Here dat ek mag weet dat al sou ek op maandag geëet het van die verbode vrug soos Adam en Eva, op dinsdag my broer doodgemaak het soos Kain, op woensdag my eie pa bedrieg het soos Jakob, op donderdag 'n ander man se vrou afgeneem het soos Dawid, op Vrydag hier verloon het soos Petrus, en op Saterdag die kinders vervolg het soos Paulus, ek nogtans vandag op hierdie Sondag na Golgotha kan kom en weet, daar is vir my sondige mens vergifnis, liefde, verwelkoming. Ja, daar is fees, want ek sal altyd thuis kan wees in die teenwoordigheid van my liefdevolle hemelse Vader. Amen.